Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Geloof gedemonstreer deur werke. Maar iemand sal sê, jy die geloof en ek die werke. Toon my jou geloof uit jou werke, en ek sal jou uit my werke my geloof toon. Jakobus hoofstuk 2 vers 18. Die rol wat die mens moet optree in die redding van die siel, is om in Jesus Christus as 'n volmaakte verlosser te glo, nie vir 'n ander mens nie, maar vir homself. Christus reken sy volmaaktheid en geregtigheid toe aan die gelowige sondaar wanneer hy nie in sonde voortgaan nie, maar van oortreding tot gehoorsaamheid aan die gebooie draai. Terwyl God regverdig kan wees, en tog die sondaar deur die verdienste van Christus kan regverdig, kan geen mens sy siel bedek met die klere van Christus se geregtigheid, terwyl hy bekende sondes beoefen of bekende pligte verwaarloos nie. Die apostel Jakobus het gesien dat gevare sou ontstaan in die aanbieding van die onderwerp van regverdiging deur geloof, en hy het gewerk om te wys dat ware geloof nie kan bestaan sonder ooreenstemmende werke nie. Die ervaring van Abraham word aangebied. Sien jy, sê hy, dat die geloof saamgewerk het met sy werke en dat die geloof volkome geword het uit die werke. Jakobus hoofstuk 2 vers 22. Dus doen ware geloof 'n ware werk in die gelowige. Geloof en gehoorsaamheid bring 'n soliede, waardevolle ervaring. Geloof en werke is twee roeispanne wat ons gelykop moet gebruik as ons pad teen die stroom van ongeloof op wil stoot. Die sogenaamde geloof wat nie deur liefde werk en die siel reinig nie, sal geen mens regverdig nie. Sien julle, sê die apostel, dat die mens geregverdig word uit die werke en nie alleen uit die geloof nie. Jakobus hoofstuk 2 vers 24. Abraham het God geglo. Hoe weet ons dat hy geglo het? Sy werke het getuig van die karakter van sy geloof, en sy geloof is hom tot geregtigheid gereken. Ons het die geloof van Abraham in ons tyd nodig, om die duisternis wat rondom ons saamdrom, die soete sonlig van God se liefde uit te sluit en geestelike groei te verminder, te verlig. Ons geloof moet oorvloedig wees van goeie werke, want geloof sonder werke is dood.